Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Daar is oomblikke wanneer die lewe jou so hard tref dat jou gedagtes die ergste moontlik verwag. Jy kry dalk slegte nuus of 'n onverwagte terugslag en skielik bevind jy jouself besig om dood in 'n situasie te sien wat eintlik nog hoop het op lewe. Onthou jy nog Jesus wat Jairus se dogtertjie genees het in Markus 5? Toe Jesus in die kamer kom waar die dogtertjie was, was die kamer gevul met gehuil, paniek en vrees. Maar Jesus het hulle beveel om die vertrek te verlaat. Die mense in daardie kamer het reeds nederlaag aanvaar. Hulle het net dood gesien, terwyl die een wat lewe gee in dieselfde kamer gestaan het. Markus 5 vers 39 sê, en toe hy binnegaan, sê hy vir hulle, waarom gaan julle so te kere en ween julle? Die kind is nie dood nie, maar slaap. Jesus het nie gemaak asof die situasie waarin hulle was maklik was nie. Nee, hy het hulle net daaraan herinner dat hulle vrees en paniek sterker geword het as hulle geloof. Soms vra God vir ons dieselfde vraag. Waarom maak jy so groot ophef van 'n situasie waarin ek reeds besig is om te werk? Waarom sit jy al jou energie in vrees en bekommernis, terwyl jy weet dat ek met jou en vir jou is? Toe Jesus daardie huis binnestap, het hy gedoen wat baie van ons ook moet doen. Hy het die stemme van twyfel, vrees, geraas en negativiteit stilgemaak. Eers nadat hy ruimte vir geloof oopgemaak het, het hy die dogtertjie aan die hand geneem en vir haar gesê in vers 41, Talita kumi, wat as dit vertaal word beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. Maak die stemme stil wat vir jou sê, dit is verby. Wat vir jou sê, daar's nie meer hoop nie. Jesus nooi jou vandag uit om daardie stemme van wanhoop en vrees vir vertroue in hom te verruil. Want nie net is hy teenwoordig nie, maar hy is ook in staat om lewe te bring in jou dooie omstandighede. Of geloof, of paniek en vrees moet die kamer verlaat. Kies geloof. Jesus is alles. Vrees is niks. Here, help my om die geraas stil te maak en plek te maak vir U. Help my om nie die ergste in alles te verwag en te sien nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.